daar mense is wat ons jeug leer. En het van is, wat pret is, om een Christen te leer. Dit is een infame leer. Hoe kan jy Christen wees? En pret hê? Denk jy dit is totaal na, hoe sê jy religieus? Hierdie twee manne word vanavond aangeklaag onder die nie-pret-wet. Maar weet julle wat? Ons is fantastische mense. Ons laat hierdie mense toe om hulle self recht te maak voor julle vanavond. En vir julle allemaal te gaan sê dat het nie pret is om een Christen te wees. Ek is hier om verskoning te vraag dat ek mense probeer om oortuig dat het van is om een Christen te wees. Ek weet dat het is onmoontlik. En ek weet dat as jy Christen is, kan jy nie. Jy kan nie. Jy kan van jy Christen. Feeling this, come on baby, let's get me kicked.
school.